Dit is om met Expresso hier op SABC 3. Dankie, Jeun. Nou, ek sal besig met die laaste van ons tafelversiering, saam met Johnny Hamman. En ons het vir een groen en wit kleerskema gegaan. Ja. Johnny, sê vir ons weer eens, hoekom het ons vir die groen en wit gegaan? Want het is somer en het is warm en ons wil buiten eet. Dit is hoekom dit werk vir my in die tuin. Dit is verskriklik mooi. So ons het baie organic gegaan, ons het die wonky wear, ons het bakkies gebruik in plaas van side plates, net om bietjie different te wees. Ja, dit is wonky wear, ek is mal daar. Dit gee net daar organiese look aan die tafel. Dan het ons ook in plaas om jou borde klaar uit te sit, want vir somertafel dan sit jy jou kos in die middel van die tafel. Oes, dit is dis dit werk in die tyd. So wat jy gaan dan doen as gasvrou of gasheer, gaan jy nou die lint open, dan gaan jy vir almal hulle napkins gee en dan gaan jy vir elkeen hulle borde neersit. Ons het weer eens die wonky wear. So dan gee jy vir elkeen 'n bord en dan soos die borde nou minder raak, soos jy vir almal gee, kan jy dan 'n plek vir jou brood of vir die kos nou. Dis wat ons doen. Ek dink is die lui mense manier om nie die tafel te dek. So jy kan die tafel vir jou gaste dek. Ja, dis het waar. Ek spot net sommer. Nee. Vertel ons van die blomme, ek sien hoe oulik jy geraak het met die... Ja, baie eenvoudig. Ja. Kyk, as jy nou ook, weer eens sê, lui is een stulp die beste blom om te koop, want het lyk goed in enige iets. Jy kan het letterlik net in die waas indruk en het lyk altyd mooi. Dit is rarig, dit vat nie rocket science om tulpe in die waas te druk nie. En as jy sê, ons het hierdie boksie, dit is een wit boksie. Net een gewone wit boksie. Ja, een chill geraap en dan die random ribbon net so rof omgeraap en dan dit lyk verskrikkelijk mooi net so op die tafel. Net een bietjie dip. En daar binnen in die wijnglas? Ja, dan voor jy, kyk, ons gebruik martini glase as wijnglas. Jy het al ooit een koude glas wit wijn uit een martini glas, dit is die beste ding ooit. So, en hierdie oulike champagne glase? Ja, champagne glase natuurlijk sal vir die champagne bly. Maar net voor jy vir jou gaste hulle wijn gooi, kan jy hulle ook het uithaal. En as die vrou is, dan sê jy vir haar, sê dit in jou haare. Ach, oulik. En die man kan dit opsy. Ja, dan moet jy vir die pin gee, ja. En jy sal sien, die hoogte is aan die kante van die tafel. Daai ou reel van MC Skuma nog gedoen het jare terug, van jy begin in die middel en jy werk aan die kante, dit is baie uit. Jy kan either hoogte aan die een kant doen en daai kant toe gaan of al twee kante en na die middel toe te gaan. Maar jy doen nie meer net in die middel nie. Wel, dankie Johnny dat jy sommer met ons kom kuier het met die kreatiewe tafel. Ons het nou die kos nodig. So ons allemaal lekker hier kan sit en ontbijt of middag het. Dankie dat jy sommer met ons gekuier het. Nou bly sommer met ons hier op Expresso, want ons kook nou sommer met Michael Olivier in ons Expresso kombuis. En Kurt Skoonraad is sommer met ons en hy gaan ons laat skater van die lach.